Goedemorgen, maat. Ja, sommige van Benny, dat is recht. Baie, baie welkom hier bij ons vanmorgen, hier bij Klipkerk in een Hemelvaartdienst. Ons is baie bevoorreg en ons sien elke jaar verschrikkelijk baie daarna uit, na hierdie dag wat jullie als laerskoolmaat samen met ons een Hemelvaartdienst kom hou. En ik wil vir meneer Piet en vir al sy personeel ook sê baie welkom en weer eens dankie dat jullie bereid is om ook die kinders hier naartoe te brengen. Dit is regtig vir ons een hoogtepunt. Nou maat, vandagse dienst gaan so bietjie anders wees as een gewone eredienst. Jullie weet maar, as een gewone eredienst kom ons hier so en ons sing een liedjie of twee en dan staan die dominee op die kansel en dan preek die dominee en jullie moet luister en daarna sing ons een lied en dan gaan ons huis toe. Maar vandag gaan het so bietjie anders werk. Vandaag gaan ons een lofprysingsdienst hê. Met andere woorden, ons gaan vandaag met jullie kom deel oor waar gaan Hemelvaart, die aanloop tot Hemelvaart. En ons gaan het doen door goedertjies wat ons vir julle gaan lees, en dan gaan ons dit ook doen door klomp liedjies wat ons gaan saam sing. So julle gaan eindelijk deel van die diens uitmaak, julle gaan die diens mooier maak, en daarom is het belangrijk dat julle mooi sal kyk, al die woorde gaan op die scherm verskyn, en as ons sing, dan staan ons. Mens kan nie sit en sing, ek weet nie hoe denk julle nie, maar ek kan nog nooit sit en sing nie, dan sing, ek sing altyd vals, maar as ek sit en sing, is dit nog valser, nee. So as ons gaan sing, gaan ons sommer staan en lekker saam sing. En dan sien ek hier soos ouwers ook, vir die ouwers ook baie welkom hier by ons vanmore, en ons hoop julle gaan ook hierdie diens saam met ons vanmore dan geniet. Nou voor my is dit dominee Alta, wat saam met my die diens gaan lei, en dan is dit ook tannie Riana, en dit is om Koenie, en elke van hulle gaan een rol speel. Ekke gaan Petrus wees, dominee Alta is die verteller, tannie Riana gaan Maria wees, en om Koenie is die kwaai soldaat. Goed, maar hy is hier rarig so kwaai nie, hoor. Goed, nou ja, kom ons geniet hierdie diens, en ons vereer die Here wanneer ons hier so saam is. Thank you.
Maats, ek wil julle vanoggend kom groet in die naam van ons drie enige God. Genade en vrede vir elke een van julle. Dit kom van God wat vir ons Vader is, wat die Skepper is van al die sienlike en ook daar die dinge wat ons nie kan sien nie. Genade en vrede vir julle van een Here Jesus Christus, hy wat aan die kruis vir ons sondes gesterf het en hy wat nou sit aan die regterhand van God ons Vader. Genade en vrede vir julle van een Heilige Gees, die Gees wat elke dag ons Here is en ook elke dag in ons lewe teenwoordig is. Vrede vir elke een van julle. Die Sondagoggend het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gegaan. Daar was skielik 'n aardbewing. 'n Engel van die Here het van die hemel afgekom, na die graf toe gegaan en die klip weggerol wat voor was. Die wagte het hulle koud geskrik en weggehardloop. Toe sê die engel vir die vroue: "Julle moet nie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie. Hy het uit die dood opgestaan, soos wat hy gesê het, hy sal doen." Die engel het vir Maria hulle gesê om te kom kyk, om self te kan sien dat Jesus nie meer lê waar hy gelê het nie. Sy moes hierdie nuus vir die disippels gaan vertel. Jesus het opgestaan. Hy lê nie meer in die graf nie. Jesus lewe. Ek moes hierdie nuus vir julle kom vertel het. En op pad hierheen het ek self vir Jesus gesien. Jesus het gesê dat julle na Galilea toe moet gaan. Hy sal julle daar kry. Thank you.
Aanvankelijk het die disciples nie vir Maria hulle geglo nie. Vroue was destijds nie betroubaar in die samenleving nie. En hierdie nuus was juist moeilik om hulle te glo. Dis eers later toe Jesus aan die 12 disciples verskyn het, terwyl hulle aan tafel was, dat hulle werklik geglo het dat Maria die waarheid gepraat het. Hulle het verwys oor hulle ongeloof, omdat hulle nie dadelik geglo het nie. Petrus het opgespring en na die graf toe gehardloop. By die graf sien hy net die doeke daar lê. Geen Jesus nie. Vol verwondering en vol woorde wat in sy kop maal, is Petrus toe weer huis toe. Woorde wat eintlik sê, die seun van die mens moet uitgelewer word in die hande van die sondige mense, gekruisig word en op die derde dag sal hy opstaan. Priesterhoofde, u sal ons nie glo nie, maar die Jesus van die Jode het opgestaan uit die dood. Hy lewe, ons was heeltyd by die graf, daar was 'n aardbewing en toe is daar die swaar rots voor die graf weggerol. Toe hoor ons hoe iemand vir ons sê, dat ons nie bang moet wees nie. Jesus lewe, oogenigtig, ons het dadelijk hierna toe gehardloop. Hoe is dit moontlik? Die priesterhoofde het toe 'n groot lot geld vir die soldate gegee met die opdrag om stil te bly oor wat regtig gebeur het. Hulle sê toe dat die soldate moet vir mense vertel dat die disippels is wat in die nag gekom het en sy liggaam gesteel het, terwyl hulle as soldate geslaap het. Hierdie soldate het toe so gedoen. Die disippels was nog by mekaar en het met mekaar gepraat oor Jesus
wat uit die dood opgestaan het. Alhoewel Petrus en nog een paar disciples zelf ook gezien het, dat die graf leeg is, het hulle steeds gewonder hoe dit moontlik is. Dit was al laat aand, toe hulle steeds bij mekaar is en hieroor gepraat het. Die deure van die huis was gesluit, want hulle was bang vir die Jode. Jesus het skielik tussen hulle gestaan. Hy sê toe vir hulle, vrede vir julle. Ek onthou nog daar die nacht, ons het groot geskrik. Ons het gedink, ons sien een gees wat tussen ons is. Jesus vraag toe, maar waarom is julle so verskrik en waarom twyfel julle dan so baie? En hy het vir ons sy hande gewys en hy het vir ons sy voete gewys. En hy het selfs vir ons gesê, ons kan met ons vingers aan sy hande en aan sy voete raak, want die gees het ons nie bene en vleis nie. En daarom het hy gesê, ons kan maar aan het voel, sodat ons kan weet, dis nie een gees nie, maar dit regtig Jesus is, wat opgestaan het. Ons was verwonder. Joeg julle, ons was so dankbaar en blij geweest om te weet, dit is regtig Jesus. Ons het sommer vanself begin hande klap uit opgewondenheid, omdat ons besef het, Jesus staan nou hier saam met ons. En Jesus, julle sal nie glo nie, het selfs ook honger geword. En ons het vir hom een vis gebak, en ons het saam met hom van hierdie vis, het ons geëet. Thank you.
Hulle het toe saam gaan sit en vir Jesus en Jesus het vir hulle gesê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Jesus het toe oor sy disippels geblaas en ook gesê, ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit ook nie deur God vergewe nie. My broer Thomas, wat ook Didymus genoem is, was daar die dag toe Jesus aan ons verskyn het, was hy nie saam gewees nie. En toe hy daarna by ons aansluit, was ons so opgewonde, ons kon nie gou genoeg vir hom vertel het, dat Jesus lewe en dat ons Jesus gesien het nie. Nou eindelijk kan 'n mens dit verstaan, maar ou Thomas wou ons nie glo nie. Want Thomas, my broer, het gesê, as hy nie self met sy eie vingers in Jesus se wonde druk nie, sal hy nie glo dat Jesus werklik lewe nie. Ons het dit vir hom probeer oortuig en vir hom vertel, maar Jesus lewe regtig, hy was hier gewees. Maar nog steeds wou Thomas ons nie geglo het nie. Jesus was 8 dae later weer by die disippels. Thomas was toe ook daar. Jesus sê toe vir die disippels, maar eintlik meer spesifiek vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hand, en bring jou hand en steek hom in my sy, en moet nie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. Thomas het dit gedoen. Hy het erken dat Jesus Christus lewe. Jesus het nog vele wonderwerke gedoen, wat nie in die Bybel staan nie, toch, so dat die disippels vas kan glo, Jesus is die Seun van God.
Jesus het weer een keer aan ons verskyn. Dit was die dag, ons was daar die aand by die see van Tiberius gewees. Ek, Thomas, Nathaniel en ook so twee van ons ander disipelvriende was saam met ons gewees. En ek besluit toe, maar ek wil so 'n bietjie gaan visvang. En van die ander disipels besluit toe om saam met my te gaan. Nagdeur het ons probeer om vis te vang. Maar ons kon nie eers een visie gevang kry nie. Toe die son die volgende môre opkom, kyk ons so na die strandse kant toe en toe sien ons daar so is iemand op die strand. Ons kon nie mooi eens sien wie dit is nie en die persoon vra toe vir ons, het julle iets gevang? Nee, sê ons, ons het die hele nag probeer, maar ons kon niks vang nie. Die persoon sê toe vir ons, maar God is net aan die regterkant van die skei. Verbeel jou, heel nag het ons probeer visvang en niks te kry nie. En nou sê daai persoon ons met die net aan die ander kant van die boot gooi. Wat sal dit daarom nog help? Ons het toe maar geluister en ons het die net aan die regterkant van die bootjie gegooi. En julle sal nie glo nie, maar ons het soveel vis gevang dat ons nie daar die net kon opgetrek kry nie. My ander disipel maats wat toe saam met my daar was, sê toe, hulle herken die man daar op die strand, dit is Jesus. En voor hulle kon keer het ek my hemp uitgetrek en binnen in die see ingespring. En ek het so my kant toe geswem, gelukkig was het nie so ver nie. Toe ek daar op die kant kom, het ek en Jesus so lang begin om 'n vuurtjie te maak en om 'n visie te braai. En die ander maats het toe later daar aangekom. En toe hulle daar aangekom het, was die vuurtjie al lekker aan die gang en die visie was al amper gaar gewees. En toe het ek na die skei toe gegaan en ek probeer toe met daai net al die visse nader trek, maar daar was soveel visse in daai net gewees dat die net geskeur het. En ons kon net so paar visies aan die kant gekry het. Maar weet julle, daar die oggend het ons lekker brood en visies saam met Jesus geëet. Op 'n stadium sê Jesus toe vir sy disippels, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Jy doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te doen wat ek julle geleer het. Jesus het sy disippels gerus gestel deur sy woord aan hulle te gee, dat hy altyd by hulle sal wees. Altyd. Die disippels was getuies van alles wat Jesus gedoen het. Nou het hulle die opdrag om dit alles te gaan vertel. Thank you.
Op een dag het Jesus ons uit die stad uitgevat en hy het ons geleid tot bij Betanië. Daar het Jesus sy hande so in die lucht opgesteek en Jesus het ons geseën. Terwijl Jesus ons so seën, het daar een wolk gekom en die wolk het Jesus opgeneem in die hemel op. Ons allemaal het gestaan, stom van verbazing, en gekyk hoe dat Jesus al hoe hoor en hoor in die hemel opgaan. Terwijl ons nog so stom in verbazing staan, het daar skielik twee engele, twee mans met sulke spierwit kleren bij ons kom staan. En hulle sê toe vir ons, Galileërs, waarom staan jullie so naar die hemel en kyk? Hier die Jesus wat van jullie af naar die hemel toe opgeneem is, hij zal net so terugkom, soos jullie hom naar die hemel toe gesien opgaan het. Jesus het toe opgevaar. Ons het die Heilige Gees gekry. Jo, vandag vier ons juist feest met die wete dat die Heere altijd bij ons is. Vandag vier ons feest, want ons weet, Jesus sal weer kom. Goed, maats.
As ons klaar is met ons dienst, gaan ons vraag dat jullie als groep, als school, van ons uitbeweeg, nadat om die altaar die seën toegebid het, hierna onder die een boompie, sal julle sien, het ons spasie so oopgemaak. Dan wil ons sê, julle moet allemaal daar so gaan staan. En dan gaan ons, omtrent so 8 spierwit duiwe, wat in een hok is, gaan meneer Piet vir ons loslaat, en hulle gaan in die lucht wegvlieg. Nou die wonderlijke, hoekom denk julle gebruik ons duiwe vandag? Waarin herinner die duiwe vir ons? Aan die Heilige Gees, nee, wat nou uit, dis ook om daar ook duiwe by die kruis is. Maar weet julle die oom, wie se duiwe dit is, oom Henie, het my iets baie waardevol geleer vanmore. Hy het vir my geleer dat daar die duiwe gaan altyd terug na die meester toe, met ander woorde na hulle eienaar toe. So dit maak nie saak waar ek daai duiwe gaan los nie, hulle gaan altyd terug na die meester se huis toe. En dit laat my nou weer dink ook aan ons. Ons is ook veronderstel om elke dag weer terug te gaan na ons hemelse Vader se huis toe. Deur gebed, deur Bybel te lees, deur Sondag kerk toe te gaan, moet ons soos daai duiwe wees. Ons moet teruggaan na ons meester toe. En een dag, wanneer Jesus weer terugkom, dan gaan ons allemaal vir ewig saam met ons meester in die hemel wees. Maar toe vertel die oom vir my nog een ding wat ek nie geweet het nie. Hy sê toe vir my, dat een duif het nie een gal nie. Die ander voel soos een hoender, hulle het een gal. Nou gal is ons bitter. En dit laat my nou dink, weet julle, ons moet nie bitter mense wees nie. Ons moet nie mense wees wat daar buiten in die straat met soke lang gezichte rondloop nie. Nee, ons is kinders van die Here. En ons weet, Jesus is elke dag by ons en ons gaan een dag vir ewig in die hemel saam met hom leef. En daarom moet ons soos 'n duif wees, geen gal nie, geen bitterheid nie, ons moet voluit gaan lewe, omdat ons weet, ons is kinders van die Here. Maats, ek wil vandag sê erediens afsluit, maar ek wil nou eers julle allemaal uitnooi. Volgende week begin ons eintlik komende Sondag met Pinkster. Nou die van julle weet, ons vier Pinkster omdat ons weet, Jesus gaan weer terugkom aarde toe en ons is so dankbaar vir alles wat hy elke dag vir ons doen. So van Sondag aand julle, tot en met Donderdag aand, elke liewe aand, kan julle, moet julle saam kerk toe kom en moet julle kom saam fees vier. Ons gaan sommer baie lekker dinge in die saal doen, mama en papa kan hier in die kerk na Dominee Benny luister en ek gaan daar saam met julle in die saal wees, waar ons lekker dinge gaan doen. Daarom wil ek nou vra dat juffrou Madeleine en meneer Piet na vore toe sal kom, sodat julle sommer net kan sien, net 'n klein dingetjie van wat lekker is, van wat ons gaan doen. Sal jy net een terugskuif? Sal jy net een terugskuif as ons, as ek sien het? Ja. Dominee Alta, vir wie is die kinderpinkster, maar wat die ouderdom kinders? Almal wat van voorskool af is, van die ouderdom van 4 jaar tot en met graad 7 is, kan kinderpinkster toe kom. Nou ons julle, by kinderpinkster, wat doen ons gewoonlik? Ons sing altyd 'n baie lekker liedjie saam, dan leer ons altyd, ek leer vir julle 'n mooi lesie, en dan die van julle wat klippies en SJA al gewoonlik toe kom sal weet, ons eet ook altyd ietsie. So ons gaan dan iets lekkers maak met ook altyd ietsie wat by die les gaan pas. Maar saam met dit gaan julle ook 'n deeltjie kry om ook 'n foto te kan neem. Nou ek wil vra meneer Piet moet eers daai bord omdraai, sodat die kinders kan raai wat ons tema is hierdie jaar. Meneer Piet moet mooi glimlag. Baie, baie dankie, meneer Piet. Juffrou Madeleine, draai die bordjie om, laat ons kan sien, wat is die temas? Julle maats, ons tema hierdie jaar is Ahoy. Dit beteken, elke liewe aand gaan ek julle ietsie leer wat met water te doen het, waar 'n boot is wat ons leer wat Jesus 'n verskil gemaak het en wat ons elke dag in ons harte kan leer. So ek wil hê, julle moet asseblief kom, bring julle maats saam elke aand. Ook kan julle sommer klaar by die huis bad en in julle nagklere inklim en dan kan julle met julle nagklere kerk toe kom. Lekker warm wees, sodat as julle by die huis kom, in die bed kan kom. Want meneer Piet
is baie ernstig, ons weer is nog examen, so daarom is het belangrijk om julle rus te kry. So trek julle nachtklere aan, of een lekker warm sweeppak, zodat het vinnig by die huis kan wees, en kan lekker slaap. Is pyjamas dieselfde as nachtklere? Ja, pyjamas is dieselfde. Dominee Benny mag nie met pyjamas kerk toe kom nie, ons is te oud. O. Ja, nee, ons mag nie meer nie, maar julle mag allemaal. So ons wil vandag julle uitnooi daarvoor, gaan vertel julle mamas en papas daarvan, sê vir asseblief vir hulle, dit begin 7 uur die aand, en ons gaan 8 uur klaar wees, so julle moet weet, dit is nie eers 'n uur nie. 8 uur, as mama en papa nie baie praat nie, kan julle al by die huis wees. Ok, baie dankie. Lieve maats, ons krijg een stilte. Daar sy. Vandaag wil ons die dienst afsluit, soos wat dominee Benny in die begin van hierdie dienst julle geseën het, wil ek vandag julle ook seën wanneer ons dan vandag se dienst afsluit, zodat ons van hier af ook met een geseënde hart en soos daar die duiwe ook met een glimlach die wereld kan ingaan. So kom ons staan net doodstil waar ons sit, kom ons staan en dan gaan ek vir ons afsluit. Daar sy. Julle elkeen is 'n kind van die Here en elkeen van julle sal die krag ontvang wat die Heilige Gees vir julle sal gee. Julle sal getuies wees om vir mense in hierdie wêreld te gaan vertel, Jesus Christus lewe. Julle gaan vir mense vertel, hy is ons Here. Julle kan dit vertel oral waar julle gaan, van vandag af tot in alle ewigheid. Amen.